Die MK-party, Mkhonto weSizwe, het pas hulle nuutste poging geloods om Afrikaners se regte aan te val. Hulle het 'n privaat lid wetsontwerp ter tafel gelê en dis in die Staatskoerant gepubliseer om wat te doen om artikel 235 van die grondwet totaal te verwyder en daarmee 'n belangrike deel van Afrikaner regte af te takel. MK beskryf die reg tot selfbeskikking as verwarrend en teenstrydig. So kom ons verduidelik dan, wat is artikel 235 van die grondwet presies? Artikel 235 is die uitdruklike grondwetlike erkenning tot selfbeskikking. 'n Beginsel dat 'n gemeenskap of 'n volk met 'n gedeelde taal en kultuurerfenis die reg het om homself te organiseer, en hierdie beginsel is verder versterk in 1998. Toe Wally Moosa, wat toe die minister van grondwetlike ontwikkeling en justisie was, baie duidelik in die parlement gestel het dat die strewe na Afrikaner selfbeskikking in die Noord-Wes-Kaapse streek as 'n tuiste vir Afrikaner kultuur en taal 'n legitieme strewe is. En ons weet ook dat in die 1990s, tydens die magsoorname, daar fundamenteel aan Afrikaners beloof is. Hulle het die reg op onderwys van hulle kinders, hulle het die reg op privaat eiendom en die grondwetlike insluiting is ook gewaarborg van die moontlikheid van selfbeskikking. Dan het ons ook onlangs gesien dat die EFF, bekend verslagsprekers soos Kiel de Boer en Orania Mastval, reeds in 2025 hierdie grondwetlike reg probeer ondermyn het. Dit het selfs die aandag van die minister van Justisie, Mameloko Kobayi, getrek, wat toeskielik aangevoer het dat Afrikaners sekere regte nie verdien nie weens die verlede, en dat selfbeskikking dus nie eintlik van hulle op toepassing behoort te wees. Nou sien ons hoe MK presies hierdie selfde lyn van denke probeer voortsit, dat individuele regte in die handves van regte die grondwet heeltemal voldoende is, en dat geen kollektiewe regte nodig is vir Afrikaners. Met ander woorde, Afrikaners kan mos maak soos wat hulle wil, hulle kan assosieer met hulle wil volgens die grondwet, hulle het nie 'n kollektiewe reg nodig nie. Die minister het ook gesê dat Afrikaners vry leef, ervaar geen bedreigings nie en daarom is geen verdere beskerming nodig. Dit bring 'n baie belangrike vraag na vore. As individuele regte werklik voldoende is en dat daar geen groeps of kollektiewe of volksregte nodig is nie, waarom dan val MK nie ook die Ngonyama Trustwet van 1994 aan? Kom bevraagteken hulle nie daardie wette nie. Die Ngonyama Trustwet beskerm ongeveer 2.8 miljoen hektaar se grond in KwaZulu-Natal vir 'n spesifieke volk, vir die Zulus, onder die trusteeskap van die Zulu koning. Dit is in wese 'n vorm van kollektiewe selfbeskikking. Nou waarom is individuele regte genoeg om die Afrikaners tevrede te hou, maar dat daar spesiale reëlings getref moet word vir die groepsregte van die Zulus? Ons sien die traject, ons sien die druk wat toeneem. Eers die Bella-wet en onteiening sonder vergoeding, wat die onderwys en privaat eiendomsreg aanval. En nou hierdie direkte aanval op gevestigde grondwetlike regte, die verwydering of die poging tot verwydering van artikel 235. Ek twyfel of MK genoeg steun sal kry, maar dit is belangrik dat ons standpunt nou duidelik maak. Ons 30 dae om kommentaar te lewer oor die betrokke voorstel aan die betrokke komitee. En die vraag is eenvoudig: sal jy Orania ondersteun in hierdie stryd vir ons voortbestaan?